Ons dierbare hemelse Vader, ons vraag dat U met ons sal wees nou op hierdie oomblik. Ons vraag vir kalmte, ons vraag vir rustigheid. Ons vraag dat U 'n laar van die engele om die gebou sal trek, Here, en dat U ons ore en ons harte sal aanraak. En dat wat ook al ons doen en sê, dit sal strek tot eer en verheerliking van U naam. Is my gebed in Jesus naam. Amen. Baie, baie dankie. Vir dies wat ek nog nie welkom geheet het vanmôre nie, en wat ek nog nie gesien het so vlugtig nie, hartelike welkom aan ieder en elkeen van ons. Ek weet nie of ek iets verkeerd gedoen het, of ek dalk iets verkeerd gaan sê nie, want ek sien Mornay is hierso en Reinhard, Gideon Reyneke is hierso. So, indien ek iets verkeerd sê of iets doen, ek vraag nou om verskoning. So, ek het om verskoning gevra, so hulle kan my nou nie oor die kool haal nie. Dit is altyd moeilik en uitdagend wanneer ons 'n preek voorberei vir Adventiste. Want Adventiste word geken as die mense van die boek. Hulle studeer die woord, hulle leer die woord, en ek dink, kom ons hou dit daar. En ek vra dat die Here vir my werklik waar insig sal gee, dat dit wat op my hart gelê is, dat ek dit vir julle sal bring, nie uit my eie vermoë uit nie, maar dit wat die Heilige Gees my mee inspireer. Ek wil hê vir dies wat hulle Bybels by hulle het, sal gaan na 1 Korintiërs 1:23, as 'n skriftuur lesing wat ek wil voorlê. En het lees soos volg: maar ons verkondig Christus wat gekruisig is, 'n struikelblok vir die Jode en dwaasheid vir die Grieke. Wat verkondig ons deesdae, ons as moderne Christene, wat verkondig ons en wie verkondig ons? Vir wie staan ons? Wat is die eindtydsboodskap wat ons veronderstel is om te doen? Gaan dit oor gezondheid? Gaan dit oor die Sabbat? Gaan dit oor die toestand van die dode? Waaroor gaan dit? Wat is die hedendaagse taal wat op die lippe lê? En ek weet nie of julle die titel van die preek gesien het nie, wat miskien mens laat dink. Vir afgelope 2 jaar amper is daar 'n sekere woord wat op die lippe die ronde doen. Wat is die woord? COVID-19. Nou, wie van julle wil nog iets hoor oor COVID-19? Steek julle hande op. Is ons nie moeg daarvoor nie? Maar ek glo nie ons het al alles gehoor nie. So ek dink ek gaan vandag vir julle nog 'n bietjie vertel. En ek het 'n kort preek en ek het 'n lang preek, L2 is hier. So, maar daar is vereistes vir die kort preek en daar is vereistes vir die lang preek. Maar jy kan na die lang preek jy keuse maak. Wat verkondig ons vandag? As ons gaan na 1 Korintiërs 1:17-31, is daar een van die vereistes wat verlang word vir die kort preek, as jy jouself daaraan wil skaar, en as jy 100% hieraan voldoen, aan die volgende vereistes, dan sal ons jou verskoon. Maar indien nie, is jy in vir die lang preek. Vers 17 lees soos volg: want Christus het my nie gestuur om te doop nie, maar om die evangelie te verkondig. Ons sal nou verder lees. Ek wil net eers 'n stukkie vir julle deel.
Daar was een kerkraadsvergadering geweest, waar klomp predikanten bij elkaar gekomen het. En hulle moes hulle versla indien van hoeveel doopeling hulle het. Hulle het begin bij 1000 vir die jaar, een paar predikanten het hulle hande opgesteek, het so afgekom en afgekom, tot daar een predikant oor was, en gesê, hoeveel het jy gedoop? Hy sê, ek het net een gedoop. Die voorzitter vraag toe die raad, wat sal ons doen met die persoon wat net een gedoop het? Rammel sê, hy moet voor die raad gedaag word, en dan moet hy miskien weer college toe gaan en weer studeer. Want iewerste het hy iets gemis. En hulle vraag toe vir die persoon, ten verdediging van homself. Het jy enige beswaar wat jy wil maak oor die feit dat jy net een gedoop het die jaar? Hy sê ten verdediging van my saak, meneer die voorzitter, as ek niemand gedoop het, wat sou julle met my gemaak het? Die predikante kyk so vir mekaar en hulle kyk vir hom en hulle sê, ons sou 10-1 vir jou gevraad om die bediening te verlaat, want jy is nie een predikant werd dan nie. Toe sê, maar hoekom volg julle Christus? Hy het niemand gedoop nie. Ons is nie gestuur om mense te doop nie. Ons is gestuur om die evangelie te verkondig. En as die Heilige Gees jou lei tot doop, dan loof en prys ons die Here daarvoor. Ons verkondig die woord nie met wysheid nie, sodat die kruis van Christus nie verijdel mag word nie. Vers 18. Want die woord van die kruis is wel dwaasheid vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat gered word, dit is die krag van God. Want daar is geskrywe, ek sal die wysheid van die wyse mense vernietig en die verstand van die verstandige mense tot niet maak. Waar bly die wyse? Waar bly die skrifgeleerde? Waar is die redetwisser van hierdie eeuw? Het God nie die wysheid van hierdie wêreld dwaas gemaak nie? Want aangesien in die wysheid van God, die wêreld deur die wysheid God nie geken het nie, het het God behaag om deur die dwaasheid van die prediker, die wat glo, te red. Want die Jood vra teken, en die Griek soek wysheid. Maar ons verkondig Christus wat gekruisig is, een struikelblok vir die Jode, en dwaasheid vir die Grieke. Maar vir die wat geroep is, Jood sowel as Griek, Christus die krag van God, en die wysheid van God. En hier kom een stelling wat gemaak word, want wat dwaas is by God, is wyser as die mense, en wat swak is by God, is sterker as die mense. Want, let op julle roeping, broeders, julle is nie baie wyse, en na die vlees nie, nie baie magtig is, nie na die edel is nie. So met wie praat hy hierso? Een gedagte om in jou achterkop te bere. Vers 27, maar wat dwaas is by die wereld, het God uitverkies om die wyse te beskaam. En wat swak is by die wereld, het God uitverkies om wat sterk is te beskaam. En wat onedel is by die wereld, en wat verag is, het God uitgekies. En dit wat niks is nie, om wat iets is, tot niet te maak. Zodat geen vlees voor hom sy roem nie, maar daarom is julle in Christus Jesus, wat voor ons geword het, wysheid uit God, en gerechtigheid, en heiligmaking, en verlossing. Daarom, soos geskrywe is, die wat roem, moet in die Here roem. Vir wie is hierdie boodskap gegee? Is dit vir die wyses gegee?
Is het voor die edeles gegee? Is het voor die gerechtigheid gegee? Of het is het gegee voor die wat die Heere wil volg? Waar plaas ons onszelf in die categorie van om Jezus te verteenwoordig in die tijd wat ons leef? Is ons meer gepla wat op social media aangaan en waar mijn status is en hoeveelheid erkennings wat ik krijg of goed wat ik plaas en hoeveel mensen van mij hou? Of stel ik meer belang om dit wat rechtvaardig is en dit wat die gerechtigheid van God is uit te dragen om zielen te winnen? Verkondig ons een boodschap wat gaan oor dat ons gered wordt door werken. Of verkondig ons een boodschap het ons verhouding met die Heere. Want dit is van kardinale belang in die tijd wat ons leef, is hoe ons vir mense omgee en hoe ons uitreik na mense. Die wereld probeert ons uit mekaar uitdryf en ons in boksie sit. Christus probeert ons bij elkaar brengen om eenheid bij elkaar te brengen. En ik is jammer om te zien dat in zekere plekken slaag die wereld 100% om scheiding te brengen tussen Godse kinders. Want ons leven in vrees in dit wat verkondigd wordt. Die vrees loopt ons vooruit, lang vooruit. Dat wanneer het bij ons komt, is ons zo bang om enig iets te doen of te zeggen of te verkondigen. God heeft zijn Seun Jezus gestuur om eenheid te brengen tussen die wat hem wil volg. Ons moet niet toelaten dat onze omstandigheden ons aftrek en zwaar krijgen. Die omstandigheden brengen dit oor ons, maar ons moet onszelf bij elkaar skaar en instaan. Want wanneer ons ons saamstaan in eenheid is daar mag. Maar voor een of andere reden is daar iets in ons onderbewustzijn wat ons van elkaar drijft en ons is bang om bij elkaar te komen, om eenheid te hee. Ek sê nie verontagsaam dit wat die landswette vir ons gee nie. Maar daar is verskeie maniere hoe ons nog steeds mekaar kan ondersteunen en om mekaar kan dragen, om staande te blijven, om eenheid te maken. Ons moet niet bang wees voor dit wat gaan kom nie. Want leven leen nie in die mense hande nie. Leven leen in Gods hande. Niemand kan een el by jou leven voeg of wegneem als het niet Godse wil is nie. En wat ze voorrecht is het niet, als jouw naam soos Job in die hemel genoemd wordt, om iets te verdier, zodat Christus verheerlijk kan worden nie. Ons kla baie oor ons omstandighede, en ons murmureer op grond van dit waar ons onszelf vindt, en ons vindt verskonings voor elke lieve ding wat gebeurt. Wanneer ons ziek is of wanneer ons verdrukking gaan, waaroor gaan dit? Ons kla en ons murmureer en die mensen wat aan die buitenkant staan, kyk na Godse kinders en hulle sê, waar is julle God nou? Julle wat staan en sê, ons dien een levende God, waar is hy nou as julle so kla en murmureer? En ons doen onrecht aan Godse karakter, die manier hoe ons optree. Al gaan het slecht, al gaan het moeilijk, moet ons eindelijk sê, dit gaan goed, dankie. Dit gaan een beetje zwaar, maar die Heere zorg nog steeds voor mij. Maar ons is so gewoond aan een negatieve connotatie, om sympathie bij die mens te krijgen, dat ons doen afbreek, en sê eindelijk, Heere, jy kyk niet goed naar mij. Ons moet een beetje weer denken aan hoe ons optree. En ik wil ons moet gaan naar Colossense 1, vers 15 tot 23. En zien wie ons eindelijk aanbid. En wie is hierdie God? Jezus, wie ons verlosser is. Hij is die beeld van die onziende God.
die eerstgeborene van die hele skepping. Want in hom is alle dinge geskape, wat in die hemel is en op die aarde is, wat sienlik en onsienlik is, trone sowel as heerskappye en owerhede en magte, alle dinge is deur hom en tot hom geskape. Besef ons wie ons aanbid, besef ons wie ons God is. Of hardloop ons maar net saam en sê net ja en amen, maar wanneer die krits kom of die tyre teer raak, dan wankel ons. En soveel as ek vir julle sê, sê ek het vir myself ook. En hy sê, die hoof van die lichaam, namelijk die gemeente, hy wat die begin is, die eerstgeborene uit die dode, sodat hy in alles die eerste kan wees. Is Jesus alles in jou leven? Is hy die eerste in jou leven? Is ons so gefokus op Jesus, dat niks en niemand ons op hierdie aarde kan laat wankel nie? Gee ons die positieve boodskap wanneer ons met iemand praat, dat ek dien een levende God. Dis wie ek dien. En hy verhoor my gebede. Want dit het die Vader behaag, dat hy in hom die ganse volheid sou woon. En dat hy deur hom alles met homself sou versoen, nadat hy vrede gemaak het deur die bloed van sy kruis. Ek sê, deur hom, die dinge op die aarde, sowel as die dinge in die hemele, ook julle wat vroeger vreemd was en vijandig gesin deur die bose werke, het hy nou versoen. Daar is versoening vir iedereen, elkeen van ons wat vandag hier sit. Daar is versoening vir die mense daar buitenkant. Maar bring ons die boodskap so na hulle toe. Bring ons die boodskap van liefde na hulle op so vlak, dat hulle uitsien om tyd saam met die Here te spandeer. Dat het nie een probleem is nie. Ek het in die week gehoor dat elke probleem en elke uitdaging het een einde. Ons is so na aan die einde van ons probleme in hierdie wêreld. Maar leef ons en staan ons daarvoor. Raak ons opgewonde in die tyd wat ons leef, of murmureer en kla ons oor die tyd wat ons leef. Ons sien profesie vervul word reg voor ons oë. Maar ons sien die negatiewe dinge. Ween ons vir dies wat nog nie 'n keuse gemaak het nie. Hoeveel tyd spandeer ons met die Here? In die lichaam van sy vlees deur die dood, om julle heiliges en sonder gebrek en onberispelik voor hom te stel. Besef ons wat Jesus vir ons doen. Besef ons werklik waar, hoe hy vir ons intree. Die genade, die sagkens, die mooiheid. En hierdie boodskap is nie veronderstel om julle te neergedruk te maak, maar om julle opgewonde te maak van weet wie Jesus is. Weet ons werklik waar wie hy is? Of is dit net 'n woord wat oor ons lippe rol en sê, ja, Jesus gaan dit vir my doen, ja, Jesus gaan dit vir my doen. Wee, ek bid, maar daar is geen opgewondenheid in my lewe nie. Ek staan nog in my eie geregtigheid, want ek het nog nie Jesus ontmoet nie. Ons praat van hom, ons erken hom, maar het ek hom werklik waar ontmoet al? As jy ten minste gegrond was en vasbly in die geloof en jy nie laat afbring van die hoop van die evangelie nie, wat jy gehoor het en wat verkondig is in die ganse mensdom onder die hemel, waarvan ek het daar so spasie gelos, kan jy jou naam skryf, Paulus het sy naam daar geskryf, 'n dienaar geword het. Is ek en jy al 'n dienaar van Christus?
om die evangelie van hoop te verkondig, om geïnspireerd te wees, om te sê, wauw, weet julle wie ek dien? Ek dien een levende God, en ek is dankbaar voor, en ek is blij daaroor. En hierdie levendige God het my leven verander. Hy het my, wie André Steenkamp is, leven verander. Ek wil nie meer leef nie, Christus leef in my. Ons kan nie vir al twee leef nie. Ons kan nie, besef ons nie, dat die tyd is besig om uit te loop nie. Wie is ek en jy, wanneer ons alleen by die huis is? Hoe tree ek op, wanneer ek op die straat loop, tussen my mense? Herken ek hulle? Is ek vriendelik? Groet ek hulle? Of gaan ek net voorbij? Besef ons dat ons die God dien wat die hemel en aarde geskaap het. Lewe lê in sy hande. En ek kan nie help om terug te gaan toe Paulus op die eiland uitgespoel het, toe na hulle skipbreek gelei het nie. En die inboerlinge van die eiland is daar besig. En hulle sien hierdie mense spoel uit op die eiland hierso. En Paulus gaan en hy maak hout by mekaar. In die volgende oomblik, wat gebeur? Een adder spring uit, byt hom op die hand. En die inboorlinge sê, aha, meneer Paulus, jy die God van die see ontduik. Daar is een verkeerde gees in jou. Want die God van die eiland, hierdie adder, het jou geïdentificeer. En jy gaan sterf. Daar is geen gif op hierdie aarde, wat ons kan laat sterf, as dit nie Godse wil is nie. Na so ruk, kom die inboorlinge achter, dat Paulus se God groter is, as die God van die eiland. Want hy leef daar volgens. Hy sit nie en murmureer oor die slang wat hom gepik het nie. Hy het die slang gevat en hom afgeskit in die vuur waar hy hoor te wees. Ons word soos vier keer vastgevang in ons omstandighede waar ons gepik word deur die wêreld en ons murmureer en ons kla daaroor. Plaas dat ons God eer en verheerlik en vir hom sê dankie vir die omstandighede waarin ek myself bevind, want dit bevestig my geloof in u. Ek kan staande bly in u, want ek weet lewe lê in u hande en nie dit wat in die wêreld is nie. Is ek en jy een dienaar van God? Word ons gevind in die sirkels van die verkondiging van die evangelie? Of word ons gevind in die sirkels van bespotting oor dit wat gebeur in die wêreld? En raak ons swakker en swakker daardeur? En dis waarom die preek getitel is COVID-19. En ek weet nie of julle nou al agterkom waaroor die COVID gaan nie. Want COVID staan vir Christus ons verlosser in dood. So as jy weer die lettertjies COVID sien, dan sê jy halleluja, Jesus het gesterf vir my en weer opgestaan. Want hy is my verlosser. Niks anders te mag Christus en Christus alleen nie. En hoekom die 1-9? Die 1 is een volmaakte getal. Daar is net een God. Daar is net een verlosser. Daar is net een redder. Daar is net een wat my sondes kan vergewe. Daar is net een wat sonder sonde was. Daar is net een wat versoening doen vir my en jou. Hy staan alleen. Die drie eenheid staan as een.
En mag ons dit besef dat God ons verlosser is. Daar is niemand soos hy op hierdie aarde nie. Daar is niemand wat vir ons kan intree, behalwe hy nie. Hy en hy alleen. Ek en jy kan nie in ons eie geregtigheid staan nie. Ons moet toelaat dat die Heilige Gees in ons begin werk om ons te regverdig deur Jesus. Ons kan nie in ons eie regverdigheid staan nie. Ons kan nie ons eie saligheid uitwerk nie. Ons kan nie ons eie kleed van geregtigheid koop nie. Dis alleenlik deur Jesus. Hy en hy alleen. En dan sê hulle seker vra, maar waar kom die 9 in? Die 9 is wat alles tot volmaaktheid bring. Jesus is 3 uur die middag oorlede op die kruis. Die 9de uur van die dag. Wat alles volbring het. Wat vir my en jou gesterf het. En die volmaakte karakter daarvan is die 9 eienskappe van die vrugte van die Gees. Het ons die liefde, die vrede, die nederigheid, die goedhartigheid, die geloof, die vreugde, die getrouheid. Ontvang ons die krag om leiding deur te maak en die selfbeheersing. Waar vind ons onszelf? Het ons hierdie eienskappe van Christus? Leef ons daar volgens. As die mense ons sien in die straat, kan hulle sê, is 'n kind van die Here daai. Ek sien hy doen dinge anderste in ons besigheid, in die manier hoe ons met mekaar praat, in die manier hoe ons mekaar nooi na die kerk toe, ons samesyn, ons eenheid. Het ek en jy al gesterf en gesê, dankie Here, dat ek niks is nie, maar u alles, of wil ek nog staan op my geregtigheid? En het is baie belangrik dat ons hierdie boodskappe kry, het is vir my belangrik, het is op my hart gelê, en sê, waar is die eenheid van die kerk? Waar staan ons? Wat verkondig ons? Verkondig ons Jesus en sy liefde? Of daar sekere ander vereistes voor jy die liefde van Jesus kan ervaar? My gebed vir ieder en elkeen van ons vandag is, mag ons toelaat dat die Here vir ons die gesindheid gee van Jesus en Jesus alleen. Mag ons nie kyk na mense nie. Mense gaan ons teleerstel, maar Jesus stel nooit teleer nie. Jesus is nooit laat nie. Jesus is altyd betyds. En Here, mag ons nie murmureer oor ons omstandighede nie, maar mag haar blydskap in ons harte wees. Mag ons histories vertel aan ons kinders, sodat daar geskiedenis is van Godse goedheid. Hoeveel van ons deel stories van hoe God ons gelei het en hoe hy ons deurgebring het deur moeilike tye en getuig dit aan ons kinders dat wanneer ons nie meer daar is nie dat hulle kan sê wie wat my pa het my vertel. My broer het my vertel, my oom het my vertel, oupa het my vertel. Ons vertel nie meer stories van Jesus nie. Ons vertel stories van wêreldgebeure. Is die wêreld gebeure dan meer belangrik as Jesus? Mag het op ons harte geleef word om te getuig van hoe Jesus ons elke dag dra. In al ons omstandighede. Ons het so ver gekom. Ieder en elkeen van ons het so ver gekom vandag hier, Sabbat by die kerk. Dankie Here daarvoor. Dankie vir gesondheid. Al trek ek swaar, Here, dankie. Here, geef my die krag om te verduur. Dankie, ek weet jy gaan uitkoms gee. Dankie, Here, vir mense wat bereid is om te luister.
Dank je, Here, dat U ons nog wil verander. Dank je dat U nog niet gekomen het nie. Want ons baie wat U woord nog moet hoor. En Here, mag ik niet meer in die banken warm sit nie. Maar mag die Heilige Geest mij inspireer om op te staan en nie op te hou tot die kerk oorloop en dat ons een nieuwe kerk moet beginnen. Dank je, Here, vir vrijwilligers wat bereid is om te werken. Dank je, Here, dat onze geleentheid het nog. Dank je voor je genade. Kom ons sluit die oë. Ons dierbare Hemelse Vader, dank je voor liefde. Dank je voor genade. Dank je dat daar niemand is soos U nie. Dank je dat U self ontferm oor ons in die tijd wat leef. Ons weet, U roep die kinders. Ons weet dat U een van die dae die priestelike kleed gaan uittrek, die koninklijke kleed gaan aantrek en die gaan ons kom haal. Maar Here, help ons om in die tijd wat oor is te kan zien dat die oes rijp is en die arbeiders is min, Here. Inspireer ons, mag ons aansluit bij elke plekje waar ons kan. Mag ons deel word van hierdie beweging, Here. En mag niemand ons stop nie. Is my gebed in Jesus naam. Amen. Ons dierbare Hemelse Vader, ons hartse begeerte is om soos Jesus te wees. Versterk ons asseblief, Here. Ons kan dit nie in ons eie krag doen nie. Ons het U so nodig. Help ons in hierdie tyd om eenheid onder mekaar te bring en soos een te staan. En dat ons U sal vertrou met alles wat ons doen. U is die lewegewer en ons wil sê baie baie dankie vir genade. Is my gebed in Jesus naam. Amen.